Die tweede ding wat ons in die tweede les wat ons by Naomi kan leer, Rut kan leer, is kweek getrouheid en loyaliteit. Kweek getrouheid en loyaliteit. Vriende, hierdie twee woorde, goddelike getrouheid en loyaliteit is twee woorde wat baie nou verband hou met mekaar, maar daar is regtig waar verskillende nuances, daar is verskille binnen in daardie twee woorde, binnen in 'n goddelike en teologiese konteks. En ek wil dit net vinnig vir jou uitpleis. Loyaliteit, jy ken die woord, is 'n sterk gevoel van trou of ondersteuning aan 'n persoon. Kan jou man of jou vrou wees, verskillende kontekste, 'n groep of 'n saak. Loyaliteit het verskeie kontekste, vriende. Dis jou familie, werk, instellings waar jy of waar jy is, werkgewers. Jy het 'n loyaliteit, maar daar's kenmerke van loyaliteit. En daardie kenmerke is moontlik ondersteuning sowel as verdediging. En dis om by iemand te wil staan, om vir daardie persoon te wil opkom. Ons sien dit in betroubaarheid. Weet jy, jy is verantwoordelik, jy wil graag jou pligte nakom. Maar dan is 'n kenmerk daarvan, van loyaliteit is dat jy trou en getrou teenoor iemand is, maar ook dat daar opoffering is. Dis vir jou so belangrik om jou pligte na te kom, dat jy moontlik jouself persoonlik sal opoffer om dit vir daardie persoon te laat verwesenlik. En die vraag is, vriende, net vinnig. Julle kan vir my wys. Moenie skaam wees vir die mense om jou nie. Wie van julle beskou julle self as 'n loyale werker? Wie beskou jouself as 'n loyale werker? Dankie. Maar hou jou hand op. Want ek het 'n vraagie wat daarop volg. Die vraagie wat natuurlik daarop volg is, wie van julle wat so voel, voel partykeer asof daardie loyaliteit nie terugbetaal word nie? En daar begin die woorde. Amen. Daar is hy. En vriend, dit wys vir ons, ons het daardie presiese gevoelens wat die mense, wat in die Bybel en oor die Bybel geskryf is, gehad. Jy sien, dan kan ons, as ons al hierdie hande sien, kan jy moontlik dalk saam met my saamstem, dat loyaliteit net 'n eenrigting ding is. Ek is loyaal teenoor my vrou, loyaal teenoor my familie, loyaal. Baie keer net eensydig. Nie altyd nie, maar meeste van die tyd is dit baie eensydig. Maar vriende, teenoor goddelike getrouheid, dis iets anders. Goddelike getrouheid verwys na 'n standvastige nakoming van en toewyding aan God se wil. Maar nie net sy wil nie, sy beveele sowel as sy beginsels. En daar is 'n klein bietjie van iets wat anders is. Jy sien, die kenmerke van goddelike getrouheid is konsekwentheid. Engelse woord is weer prachtig, consistency. Dis om consistent te wees in jou geloof. Weet jy, Here, ek al gaan ek deur 'n moeilikheidsseisoen, dit maak nie saak nie, ek gaan nog steeds my geloof in U plaas. Gehoorsaamheid is nog steeds 'n kenmerk van goddelike getrouheid. Weet jy, Vader, ek volg die bevele wat U vir my gee. Ek volg en lewe elke dag volgens die beginsels van die woord. Nog een is afhanklikheid van God. Laat jy toe dat jy God se leiding en voorsiening in jou lewe najaag en volg. En die laaste kenmerk is geestelike toewyding. Goddelike getrouheid gaan ook oor geestelike toewyding. Bid, maak jy tyd om elke dag te bid. Maak jy tyd om die Here se woord te lees. En dan die pragtige een wat ons baie keer vir mekaar sê, maak jy tyd om die Here se naam te loof en prys. Want aanbidding gebeur nie net as ek en jy hier staan op 'n sonoggend nie. So daai is goddelike getrouheid, vriende. Dis klein bietjie anderste. Die verskil is dat goddelike getrouheid, as jy aan al daai kenmerke kyk, is nie net een rigting nie. Jy sien, daar's vir my en vir jou 'n beloning as ons geloof en ons getroue in die Here plaas. Ons vind baat by die beloftes en ons gaan nou praat oor daardie beloftes en die beloning in sy woord. Jy sien, in baie keer in vandag se tye is dit moeilik om loyaal te wees, want die wêreld waarin ek en jy leef is so geprogrammeer om elke persoon wil graag bo uitkom. En dit maak nie saak wat ek doen aan jou nie. Al loop ek bo jou, ek wil bo uitkom. Dalk ken jy sulke mense.
En dis waar ons moet stilstaan en na Rut se lewe kyk. En ons sal besef dat Rut se loyaliteit teenoor Naomi en haar toewyding aan die Here leer vir ons dat al is daar 'n hopelike situasie wat heeltemal hopelik vir ons voorkom, dat ons die voorbeeld van getrouheid van Rut in ons lewens moet toepas te midde van teëspoed. Vriende, as gelowiges word ek en jy geroep om getrouheid en loyaliteit in ons verhoudings, alle verhoudings, te kweek. Met die vertroue dat God ons toewyding sal eer en beloon. Hoe weet ons dit? Al ons kyk na God se woord, altyd. En in Spreuke 3 vers 3 sê dit, moenie dat liefde en trou by jou ontbreek nie. Leef daarmee saam. Maak dit 'n deel van jou lewe. Nog prachtiger is ons na die 53 vertaling gaan sê, dan sê dit, laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals. Skryf dit op die tafel van jou hart. Kweek getrouheid, vriende, en loyaliteit in die huidige seisoen waar jy is en in jou verhoudings. Rut se geloof, ten spyte van haar natuurlike situasie waarin sy haarself bevind het en die moeilike seisoen, het sy haarself nog steeds vir die Here gesê, Here, hier is ek. Gebruik my tot eer van die naam. En as ek so die woord lees, vriende, dan wil die Here vir my en jou ook gebruik. Glo jy dit vanoggend? Die Here wil vir my en jou ook gebruik. Maar ons moet onsself ook net in staat stel en diensbaar maak daarvoor.